Beth Seber seëningsvideo's vir prinsessies wat in bediening staan, week 36. Spreuke 8 vers 6. Ek dink ons onderskat die waarde van 'n geskenk. Die geskenk van iemand maak vir hom ruimte en bring hom in die teenwoordigheid van aansienlikes. Ek weet hoe lewendig en geliefd ek voel wanneer iemand vir my 'n geskenk gee wat werklik diep vanuit hulle harte uitkom. Iemand het verlede jaar vir my hierdie sjokolade gegee, 'n Lindt sjokolade met die opskrif Intense Raspberry, omdat sy my sien as intens lekkerder. Die geskenk het my so diep getref in my hart. Mag ons ook hierdie superhero tool aanleer hierdie jaar. Mag God ons persoonlik leer van hoe om die perfekte geskenke te koop. Die tipe geskenke wat mense se hart so sag en squishy maak soos marshmallows. Ek sal officieel 'n hypocrite wees as ek nie hierdie groot droom van my op hierdie video's noem nie. Dit is my goedsmat droom, my cheeky droom, die Jabes gebed. Ek droom al vir 2 jaar daarvan om 'n hele span op 'n all expenses paid vakansie te vat na Israel. Wat daarvan dat is elkeen van ons wat so onvoorwaardelik uitgedeel het vir die prinsessie, soveel pleisters opgeplak het op hulle emosionele wonde, as ons vir 'n hele week kan ons eie persoonlike liefdestens gaan opvul, saam as 'n span met 'n vakansie in Israel. Bid asseblief saam met my vir hierdie groot droom. Kry se lank daardie paspoorte in orde. Sjoe, nou is die fontein van werklike groot gebeure, van superheroes gebeure, werklik geopen. Ek was by die James Bond Cafe hier in Montana. Van die eienaar se eie persoonlike versameling van 'n verskeidenheid, 'n abundance van James Bond memorabilia. Nou ek moet erken nie belei, ek is persoonlik nie 'n groot James Bond fan nie. Al daardie macho gevegte, beide met gewere of vuiste, die vinnige karre is glad nie my toneel nie. So op die oud geleentheid wat ek 'n James Bond gekyk het, het ek omtrent 1/3 van die film gefast forward. Maar die eienaar van die kafee se versameling en passie het my nogtans geïnspireer. So dis my gebed vir ons. Wat daarvan as ons sulke museums kan oopmaak van ons eie persoonlike reis met God, van die dinge wat God vir ons gegee het direk vanuit die hemelkamer. Dat ons ander mense kan inspireer daarmee. As God vir Moses kon 'n persoonlike liefdesbriefie met sy eie hand gegee het, dink jy nie net hy sal dit weer vir ons doen nie? Dink daaroor. My volgende groot gebed is hierdie foto van die mikrofoon. Ek het dit verlede jaar op 'n stadium gesien op die Rob Bell se Instagram. Dit het my so diep geraak. Ek glo ons elkeen van die span het soveel getuienis. Ons is elkeen 'n getuienisfabriek van eie intieme persoonlike stories van hoe God ons daagliks help. Ek is liggies in rebelleer fase teenoor sommige van die tradisionele kerke wat soveel prioriteit en fokus plaas op ons sonde. Wanneer ek uit die kerk uitstap en jy voel jy is nog steeds nie goed genoeg nie, jy het nog steeds net heeltemal te veel sonde. So min fokus word geplaas op God, hoeveel vir God van ons omgee. Wat daarvan as ons elkeen van die Beth Seber spanlede so 'n mikrofoon oomblik kry weekliks, wat ons net vir die wêreld kan vertel wat het God hierdie week vir ons gedoen. Ek glo dis die werklike goeie nuus waarvan Jesus gepraat het. Bid asseblief saam met my dat ons die mikrofoon oomblik kry en dat ons dit ook kan plaas op Instagram. Geseend is die vredemakers. Dit is wat Jesus vir ons beloof het. Ek het hierdie toneel gesien in SITC waar Carrie noem dat gewoonlik is daar nie 'n referee in 'n geveg nie. So eerstens mag ons altyd 'n vredemaker hê in ons lewens, 'n referee wat die geveg bestuur. Indien Jesus ons advokaat is, mag ons ook seker bid dat hy ons referee is en wat ons lei en vir ons help met die gevegte in ons lewens. Maar tweedens mag hy ons inspireer en lei om ook die referees te wees in ander mense se gevegte. Used to think those people who sat alone at Starbucks writing on their laptops were pretentious posers. Now I know. They're people who have recently moved in with someone. As I looked around, I wondered how many of them were mid-fight, like myself. The hard thing about fighting in relationships as opposed to Madison Square Garden, no referee. There's no one to tell you which comments are below the belt or when to go to your separate corners. As a result, someone usually gets hurt. And it seems the closer a couple gets and the more stuff they have between them, the harder it is to figure out exactly why they are yelling. When it comes to relationships, I couldn't help but wonder,
What are we fighting for?